Dierbaar is dit so wonderlik om so in die Here se teenwoordigheid te kan wees. Ek wil vir u sê, as 'n mens uit so 'n diens uitkom, waar jy jouself van die Here verloor en waar jy bly is, en die Here jou blydskap kom nie maak, dan kan jy nooit weer dieselfde wees. En weet julle, ek dink so 20 jaar terug, het ons altyd in oupa Nico Malan se huis na Kaartemas, het ons so bidure gehou, en die ou mense het nie altyd eers gitare of musiekinstrumente gehad nie, en dan het hulle so gesing, maar hulle het hande geklap, hulle het simbale gehad. Ek kan ook onthou dat ons baie kere as kinders ons hande geklap het hoor, dat jy ook sulke rustperiodes van, soos wat om Hansie asem skep. Ek sien hy staan nie agter die mikrofoon, hy lyk soos 'n vis wat in die water uit is. So dat hy sing, maar dit is as hy dit vir Jesus doen, dan moet hy jou help, dat jy krag en dat jy asem het om te loof, want hy sê, laat alles wat asem het, die Here loof, en dit sluit my en jou in. Hierbaar is ek ook vanaand vir u sê, as ons die Here nie beloof nie, sal die klippe dit doen, sal nie die banke dit doen, sal die bome dit uitroep, sal die skepping dit doen, maar God sal verheerlik word. Daar by die tipsteen daar in die hoek staan daar dat hierdie tyd sal wees tot eer van God. En ek wil vir u sê vanaand, wanneer die Here sien wat in ons harte is, wanneer ons verloor in hom, wanneer ons werklik bly is, dan sê die Heilige Gees hierdie blydskap in ons lewens kom losbreek, en ons begin help en ons begin spring vir die Here, dan geniet God dit. En ek wonder baie keer of hy nie ook so sit broersakkie, wanneer hy so sien, en baie keer wil ek vir jou sê, gebeur die snaakse goed ons in die kerk, as hy nie fokus op die Here nie, dan merk jy ons hierdie snaakse goed op, hoe hoog om sakkie sy bene optel, en hoe snaakse krom die ene loop, en hoe daar die ene om verheerlik, maar ek weet julle kon nou vanaand hier staan waar ek staan, en julle kan nou sien hoe die volk van die Here, hulle net in die Here verloor, en weet jy, mag dit meer word, mag ons maar eerder drigtig wees, weet julle, ek onthou daar in die vroeë tyd van die Pinksterkerk, vertel oupa hulle, dan kom die mense, hulle na die grondpad gebly, dan word daar klip op hulle dak gegooi, want hierdie klomp apostolies, die klomp happy klippies, en die dopers nog net kan stil bly, want hulle ontstig die dier. Want ek wil vir jou sê, dat weet jy, as hulle meise speel het, dan het jy gehoor tot aan die onderpunt van Silje. En hulle het altyd die grootste mikrofone gehad om van, en ek weet nie hoekom nie. En hulle het op die grootste plekke, die hoogste plekke gesit, dat almal kan hoor. Dat dit soveel as moontlik geraas kan hê. Baie keer wou hulle seker hierdie luidsprekers afskiet met die 303's en die Moses, maar hulle kon die woord van die Here nie stil maak nie. Want as 'n mens by die Here uitgekom het, dan wil jy hom loof. En mag die Here ons help, dat hierdie gees van opgewondenheid, wanneer ons in die huis van die Here is, sal meer word. Ons kan by 'n rugby-wedstryd skree, en ons worry nie wie ons ken, of wie ons nie ken nie, en dis meer, maar hier in die huis van die Here is dit baie keer stil, kry ons stilstype, en wil ons nie vir die Here tot lof en eer wees. Ek wil graag vanaand, ek het vanmorgen gedeel, gesê dat die Here lê op my hart om in hierdie tyd met u as gemeente, met ons 'n bietjie te gesels oor die gedagte, wie is God en wat is sy naam? En hierbaar is, weet julle, dan baie kere kom ek agter, wanneer ek so die goed op skrif stel, en die Here so in my binnekamer met my praat, dan voel dit vir my baie keer so, Here, dit voel vir my, dis nou die verkeerde groep mense om nou daar te vra, dat weet ons wie is God en wat is sy naam? Maar weet jy, hierbaar baie keer in ons lewe merk ons op, dat ons verloor die voorregte van kind van God wees, omdat ons die woord van die Here nie ken nie. Jesaja 5 vers 13 kom en hy sê, dat God se volk, ek en jy, die kerk van die Here Jesus, gaan in ballingskap en word gevange gehou. Ons is soos mense wat uit ons plek uit is, wat uitgeruk word, wat op 'n plek gehou word, teen ons sin, teen ons wil, dat ons baie keer gedwing word in 'n mold, sodat die Engelsman sê, van die wêreld, om aan die wêreld gelykvormig te word, en ons vergeet wie ons in Christus Jesus is, bloot omdat ons God nie altyd ken. En hierbaar is, weet jy, in hierdie afgelope tyd, het ons redelik baie tyd gespandeer oor verskillende gemeentes. Gemeentes wat die Heilige Gees van God nie ken nie. Gemeentes wat werklik nog nie eens gehoor het van die Heilige Gees nie. Gemeentes wat so verdeeld is, want een helfte sê die Here, hou vas wat julle het daar in Openbaring, en die ander gedeelte sê, julle moet op bekering kom aan. Nou hoe is het moontlik, dan vraag hoe is het moontlik dat die gemeente so verdeeld kan wees? Dat God die een helfte moet aanspreek, die ander sê, hou vas wat jy het. En die sê dat gebeur nie. En die man wil ek vir u vanaand sê,
dat die woord van die Here kom, en hy sê, sy volk, gaan te gronde, gaan in ballingskap, omdat hulle sy woord nie meer ken nie. En daarom, ons het vanmôre begin met ons Bybelklasse, en ek dink, elke jong mens, elke ouer wat toegesien het, dat hulle kinders by die Bybelklas vanmôre was, want dit is juist wat ons wil doen, om ons kinders weer van Jesus te leer, en te leer en daar die fondasie in hulle binneste vas te maak, sodat dan hulle môre die skool verlaat en die werk by die land, dat hulle fundament het om aan vast te hou, dat wanneer hulle ooit nie geskit word, dat hulle anker het. Die oortjie digter sê, ons het anker, wat ons vasthou. Dit maak nie saak hoe sterk die storm is nie. As jy aan Jesus anker is, sal jy anker bly, sal jy boot veilig wees. Daar is 'n ander lied wat sê, with Christ in our vessel, we can smile at the sun. Jy sê, dis al ook oortjies daar. Jy weet, en die is nou goed, as ons Christus het, kan ons glimlag vir die storm, kan ons lag in die storm, kan ons blydskap, kan ons leer om te dans, wanneer dit moeilik gaan, kan ons leer wat God wek aan die lof in ons binneste op. Dierbaar is vir die wat die woord gaan bring, pastoor, weet nou baie keer op die projekte, hy was nou 'n man wat baie tegnologies gevorder was met hierdie dinge, en so dit was nou maklik om sy skrif te volg, want hy het al sy skrifte gehad en nog gesê, ek wat sy Bybel hy ook lees, maar vir my sal julle moet verdraai, julle sal julle Bybels moet saamloop. Dat julle nie sommer julle swaarde gevang word nie. En die is nou, ek wil graag vanaand met u praat oor hierdie God. Wie is hy? Wat is sy naam? En ek wil vir ons 'n stukkie lees, net die Genesis, en ek gaan 'n paar stukkies lees vanaand. Ek wil graag hierdie woord van die Here moet praat. En as ek 'n tema vanaand rondom hierdie saak oor 'n eenskap van God, wil ek graag vanaand klem lê op die feit dat God uit 3 persone het bestaan. En wat dit vir jou en my beteken. Ons weet ons dat ons word geleer Vader, die Seun, die Heilige Gees. Maar nêrens, interessant genoeg, nêrens in die Bybel word daar ooit gepraat, word ooit die woord gebruik, drie eenigheid. Daar word gepraat dat hulle is een, maar nêrens word daar gepraat, of word die woord per se gebruik, dat hy God drie enig is. Dit was my net so verrassing nou die dag, toe ons nou lees uit die gedeelte van wat is dan aan Esther, dat 'n mens 'n Bybelboek kan kry, en ek weet nie hoeveel het dit geweet, waarin die woord God of Here nooit in daai Bybelboek ooit voorkom. Dan is die woord van die Here dan wonderlik. Jy weet, as 'n mens so dan kom, nêrens. Ons aanbid 'n drie enige God, wat hom in 3 persone manifesteer. En die is nou elkeen met sy funksie, elkeen met sy rol. Al 3 is 3 verskillende entiteite, nie, maar hulle is toch een. En toe ek jong tot bekering gekom het, was hierdie konsep vir my verduidelik. Toe hulle gesê, dis soos 'n eier, wat bestaan uit 'n dop uit. Hy het 'n eier wit en hy het 'n eier geel, maar dit bly een eier. En die is nou wel dat hy 3 dele uit bestaan. En so is God, vanaand vir my en vir jou. En maar daar is 'n waarde in hierdie saak. Kom ons lees dan saam uit Genesis 1 vanaf vers 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskape, en die aarde was woes en leeg, en duisternis was op die wêreldvloed, en die Gees van God het gesweef oor die waters, en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. En toe sien God dat die lig goed was, en God het skeiding gemaak tussen die lig en die duisternis, en die God het die lig dag genoem, en die duisternis het hy nag genoem, en dit was aand en dit was môre, die eerste dag. En daarvan volg 7 dae, wat God verder, maar ons leer ken God, hierdie God, wie is hierdie God, leer ken ons, in Genesis, die eerste 3 hoofstukke, lees ons van God, en weet die dierbaars, ek wil vir u sê dat hierdie God, kom die Bybelvertalers, wanneer hulle praat van Hebreëus en hierdie tale wat ons nie altyd verstaan nie, dan praat hulle en hulle sê dat die woord, ons gebruik baie keer sing ons nogal, die praat ons nogal van die woord El Shaddai, die God van oorvloed. Maar hy bestaan uit hierdie lettergreep uit, die geleerde sê, El wat beteken God, maar daar is gode. Dit, met ander woorde, dis onbeperk. Dis onbeperk. Daar buitekant, verskillende volke dien 'n paar duisend verskillende gode. Maar weet jy, wanneer jy kom, en wanneer jy kom 'n afleiding daarvan of verder, en jy kom by Elohim, dan praat het van 'n spesifieke God. Hierdie God wat ek en jy aanbid,
hierdie God en Vader van ons, wat ons Vader noem. Die woord van die Here kom en hy leer vir ons vanaand, ontmoet ons 'n God wat aan die begin gewees het. En ons lees die eerste karaktereienskap van God, en dit is dat God van die begin af daar was, en dat God die eienaar is van alle dinge, dat alles deur hom ontstaan het, dat alles deur hom geïnisieer is, dat God 'n droom in sy hart gehad het, wat hy lang voor in die aarde soos ons dit ken, het God 'n besluit geneem om iets te kom doen. En dierbares wil ek vir u sê dat wanneer ek dink aan God, dan dink ek aan God as 'n Vader. Want jy weet dierbares, as ons lees daar in Lukas 3, en jy gaan kyk geslagregister van Jesus, dan kom hy by 'n plek, en daar waar in vers 38 van Lukas 3 kom, dan sê hy, en Adam, die seun van God. Daar lees ek dat God, by hierdie geleentheid, toe hy die mens skaap, toe word hy die vader van 'n mens, van mense, begin God verantwoordelikheid aanvaar, nie net vir sy skepping nie, maar vir hierdie mens. Goed soek God 'n verhouding, word hy 'n vader en 'n pa. En wil ek vanaand vir u sê, dierbares, wat 'n wonderlike voorreg om vanaand te weet dat ons het 'n hemelse Vader. Die liedjeskrywer skryf, hy sê dis aan so onregverdig om 'n pa te hê wat 'n koning van die heelal is. 'n Koning aan wie alles behoort, 'n Vader wat nie 'n beperking het, soos ek en jy as 'n aardse pa, want wanneer my beursie leeg is, dan moet ek vir jou sê nee. Maar God het nie daardie beperking nie. Alles behoort aan hom. Alles, al die vee op die 1000 hemels, die goud en die silwer, is tot sy vermoë. Hy is daar. Hy het dit geskep, hy het dit geroep, toe dit nie bestaan het nie. En hier waar ons sien ek van hierdie God iets reg. En dit is, ek sien dat God is 'n God van orde. En hier waar ek wil vanaand vir u sê dat die woord van die Here kom, en hy sê vir my in Genesis, in hierdie eerste hoofstukke, of hierdie eerste verse, dat toe God sien, dat alles woes en leeg is, kom hy om orde te skep. En weet jy, op grond van hierdie skrifgedeelte merk ek 'n karaktereienskap van God op. En dit is, God kom om in ons lewens orde te kom bring. Ek wil vir jou sê, ek wil vir iemand vanaand sê, in hierdie plek, as jy voel dat jou lewe uit proporsie uitgebars het, as jy voel jy het nie meer orde nie, as jy voel dat jy nie meer beheer nie, as jy voel dat dis chaos in jou lewe, het jy God nodig, want hy is die een wat van die begin af orde kan bring. Hy is die een wat kom en jou storm kan kom stilmaak. Hy is die een wat die water kan skei. Hy is die een wat die Jordaan vir jou kan leegtap en dat jy kan voet soos daar neergaan. Hy is die een wat jou kan verlos van jou vyand. Hy is die een wat die winde kan stilmaak, sodat ons hier gesing het. Dierbares, wat 'n wonderlike voorreg vir my en vir jou om vanaand te kan sê, ons het 'n Vader. Die Here Jesus kom by 'n geleentheid in Matteus 6 en hy kom en hy sê, so moet julle dan bid, ons Vader wat in die hemel is. En leer ons God, hierdie wonderlike God ken, as 'n God wat Vader word van elke ene wat na ons soek. Elkeen wat by hom uitkom. En dierbares, wil ek vir u vanaand sê, baie kere beleef ons, het ons 'n voorreg om ons Vader te ken, of word ons geseën om 'n pa op aarde te kan hê. En ek wil vanaand vir u sê, wanneer 'n mens sonder 'n pa groot word, ek kan my nie indink nie. En ek het vanmôre vir u gesê, baie keer leef ons by mekaar en saam met mekaar, maar ons weet nie die pad wat ons kom loop het nie. Weet jy, gistermôre, toe ons hier by die manne wat hier kom, is so ou dier, en hy begin so deel, en dis so wonderlik, om baie kere, toe ons begin het met die manne koffie, toe sê ons vir mekaar, ons wil so graag 'n bietjie meer weet van mekaar, waarvan kom ons, en maar 'n mens kan ons nie ding uit 'n mens uittrek, of vir 'n mens sê wat hy moet vertel nie. Maar weet jy, is dit so wonderlik, broer Sakkie sal mekaar getuig, dat wanneer ons sommer daar met die gitaar vat, en ons begin sommer net so speel, en ons sing vir die Here en goed, en die Here dag op, en hy is daar, dan begin mense soms spontaan deel oor wat in hulle lewens gebeur het, en die pad wat hulle kom loop het, en dan ouwe deel daar met ons, dat op 'n ouderdom van 17 jaar, gaan vang, hy en sy papa vis, hier by die Syndikaatdam, aan die kant Vosberg, en sy pa was op hy stadium 'n drinker, en hulle het van die naskof afgekom, hulle was maar moeg,
maar besluit om saam as pa en seun te dit verstaan. En hulle het seker heel waarskynlik die gedagte gehad, dat hulle sal vanaand weer terug wees by die huis, en by ma wees, en niks meer goed. Maar weet nie, dierbares, ons ken ons nie ons lewe, ons ken ons nie die toekoms, ons weet ons nie wat in daardie dag ons voordoen. En ook deel met ons, hy sê, en hulle kom na vanaf terug, en iets wonderlik gebeur daar in die viswater, sit hulle en hulle luister na oor radio, boodskap wat oor die radio kom, hy verduidelik is so silwer radiokie wat in daai tyd beskikbaar wees op die winkelrakke. En iets gebeur, sy pa raak stil, hy het 'n bottel brandewyn saamgevat, om te loop drink daar by die dam, want hy was 'n drinker. Maar iets gebeur, snaaks nog, hy drink al sy hobby, drink hy nou op. En goed, maar hy slaan nie sy mond aan hierdie drank nie, want hy het hierdie woord gehoor, en hy hoor sy pa is baie stiller as normaalweg, en hy wag, wanneer hierdie man nou hierdie bottel drank moet uit nader trek, maar dit gebeur ook nie. En so gebeur dit, dat daar so klerenklompies, wat nader staan, en hulle raak uit erberings uit. En by so 'n geleentheid, gehaal hulle vir hulle wurms nie, toe hulle die middag oppak, by 12 uur, ry hulle, en toe hulle by die hek kom van die plaas, dat hulle nou op die pad moet gaan, sê sy pa vir die klompies, jong, drink jou pa. En die klompies sê, ja, my pa drink. En hy sê, maar gee hom vir jou pa. En dan gee sy dan weg. En op die pad sê hy vir hierdie seun van hom, hy sê, van vandag af sal hy nooit weer in my lewe drink. Nooit weer. En weet die dierman is, maar hy het nie die huis gehaal. Hy sê 15 kilos aan die diskant van Britse, en gooi sy papa, hulle voertuig om. En toe hy tot hom kom, toe sy pa weg, kon nooit tot sien sê. So leef ons met mekaar. En 'n seun van 17 jaar, hy sê sy moeder bly agter met 5 kinders, wat in die huis is, wat sy moet versorg. In 'n oomblik word die fondament om hulle weggeruk. 'n pa, 'n seun wat groot word. Dink ek so by myself, dat jy weet, na 17 jaar, baie kinders is op daai stadium nog rebels. By 'n vorige pastoorpark het hulle gesê, jong, jy moet nie bekommerd raak, tot so 25, as jou kinders rebels, jong, al word hulle in die huis van die Here groot, hulle het 'n manier om weg te dwaal, hulle het 'n manier om te ander wyfelde opsoek, maar die Here bring hulle terug. Die saak wat jy gesaai het, die Here is getrou, hy hou hulle aan sy hand vas, maar hulle loop hulle draai, maar hulle kom terug. En nie maar weet nie, dat wanneer ons nie 'n pa in ons lewe het nie, dink ek so by myself, dat om ou in sy lewe kom na 'n tydperk, dan toe hy jong getroud is, dan toe na kinders is, dat hy nie hierdie voorbeeld gehad het, van hoe 'n pa moet optree. Die vraag wat ons baie keer vir ons as jong mense, vir ons pa kan vra. Maar weet jy vanaand, dierbares, het ons 'n hemelse Vader, en die woord sê, vir die wat nie meer 'n vader of 'n moeder het nie, is God 'n ouer vanaand. En hy weet wat ons nodig het, hy sorg vir jou en my, hy beloof dat hy by jou sal wees, en ek wil vanaand vir u sê, as baie keer, ek weet nie, ek het my jou moeder verloor, op ouderdom van 56 jaar, ook vinnige kanker wat gekom het, sy was nooit sieklik nie, maar in 'n oomblik, in 'n kort tydsbesef, verloor ons haar. Maar weet jy, dierbares, vir 'n lang tyd, het ek nooit aan haar gedink nie, dit was so asof ek dit wil uitsmy, asof ek net nie dan wou dink, die seer en die hartseer, om haar te verloor nie. En goed, en ek het nooit besef, wat my ouers vir my beteken, tot die dag dat die eerste ene weg is, en ek besef, ek het nog 'n pa oor. En dierbares, weet jy, baie kere, aanvaar ons, wat ons maar ouers het, aanvaar ons het, maar môreoggend nog 'n pa en 'n ma, dat ons sal opstaan, ek kan dalk vir nog met hom regmaak, ek kan dalk op vra, ek kan dalk, jy het vanaand die voorreg, om 'n telefoon te kan optel en nog met pa te kan praat. Maar ek wil vir u sê, dat die môre breek aan, wat jou pa en jou ma weg is, en wat jy met niemand kan praat nie, en daai dag is jy alleen, daai dag is jy die pa van jou kinders, daai dag moet jy op jou eie reg kom. Wie is die pa wat vir jou raad gee? Die enigste alternatief is of jy sal met wêreld toe gaan en iemand kan soek wat vir jou pa kan wees, wat op sy plek kan instaan, of baie keer deur die gawe van die Here stuur iemand in jou lewe wat vir jou daai rol kan vervul. Maar dis nie dit wat daar was nie. Maar die woord van die Here sê vir ons vanaand, ons het 'n hemelse Vader wat bewus is van jou en my lewe, wat weet wat jy dink, wat weet wat hy in jou belê het, wat weet wat sy potensiaal in jou is, wat jou sal aanmoedig wanneer jy moeg raak, wat jou sal krag gee wanneer jy
uitgeput raak, wat jou sal optel wanneer jy val, wat jou sal dissiplineer wanneer jy 'n fout maak, wat 'n pad met jou bereid is om te loop en te sê, jy behoort aan my. Ons het 'n hemelse Vader, ons leer ken God in Genesis 1, as hierdie God, die Skepper, die Almagtige, die begin behoort aan hom, die einde sal hy nog daar wees, hy is jou Vader. En ek wil vanaand vir u sê, jy kan hoe oud wees, maar jy het iemand in die lewe nodig, met wie jy kan praat. En die Here sê, of dit in die nag is of in die dag, jy kan aan toe kom, hy is daar vir jou. Hy sal altyd jou kant vat, hy sal altyd sy gedagtes vir jou, is nie die beste, nie die mooiste. Ek sien, dan vers 2, kom sy woord en hy sê, dat die Gees van God, en ons leer God in die tweede persoon, van die Heilige Gees, leer ons daar ken, dat sy Gees zweef oor die watervloed, wat op daai stadium, wat verniel was, die aarde wat in 'n toestand van chaos verkeer. En dierbaar is wil ek vir u vanaand sê, daarom leer ken ons die Here in sy tweede persoon, wanneer hy kom en hy sê, daar is iemand met die naam van die Heilige Gees. En dierbaar is baie mense ken nie die Heilige Gees nie, maar die kind van God, glo ek met my hele wese dat die Here se woord sê dat God het aan sy kerk 2 geskenke gegee. Aan die wêreld het hy Jesus gegee om sy lewe te kom offer as 'n lam aan die kruis van Golgotha. Maar sy kerk kom gee die Here Jesus sy Heilige Gees en hy kom gee aan ons sy naam. En dis waarom dit so belangrik is, wanneer hy aan ons sy Heilige Gees kom gee, wil hy hê moet ons die persoon van die Heilige Gees deelagtig word. Hy wil hê die Heilige Gees moet ons lewe inkom. Hy wil hê ons moet 'n ontmoeting met hom hê. Ons moet hom kan ken, want dit is die persoon wat kom en wat 'n hart kan deursoek, sodat hy oor die water van die wêreld van eens die chaos kan raak sien en kan identifiseer. So kom die Heilige Gees en hy sê, hy ondersoek die harte, hy toets die niere, hy ondersoek jou gedagtes, hy weet van alles. Waartoe kan jy wegvlug? Wat kan jy vir die Here wegsteek? Alles is voor die Here soos 'n oop boek, omdat die Heilige Gees in jou gees inwerk. Dis ook die Heilige Gees wat jou help en wat getuig dat jy kind van God is. Dis die Heilige Gees wat vir jou die gawes gee, dat jy kan lewe en dat jy 'n oorvloedige lewe, godvrugtige lewe kan hê. Dis die Heilige Gees wat aan die kerk sy krag gee om vorentoe te kan gaan. Dis die Heilige Gees wat werk tussen sy kinders om die verandering te kan bring. Soos altyd kom God deur sy wonderlike Heilige Gees en hy kom vermag en hy kom verander die dinge. Dan sien ons die derde plek, hoewel dit lyk of dit so al weggesteek is, kom die woord en hy sê, dat God spreek 'n woord en hy sê, laat daar lig is. God stuur sy woord uit. En hierbij kom die woord van die Here en hy leer vir ons, onder andere, in Johannes 1, hy sê, aan die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En die woord was in die begin by God. Alle dinge wat sienlik is, het deur hom ontstaan. En sonder hom het daar niks ontstaan wat ontstaan het nie. Aan die begin stuur God sy woord. En ons lees later dat die Bybel leer vir ons dat hierdie woord verteenwoordiger is van Jesus Christus, die vleesgeworde woord. Want die woord kom en hy sê in Johannes 1, daarvan in vers 14, kom hy sê, en die woord het vlees geword en het onder ons woon. In die vorm van Jesus. Jesus die woord, waardeur God al hierdie dinge kom bewerk. Hierwaar wil ek vir u sê, dat die woord van die Here kom en hy sê dat daar in Matteus 3 vers 13 tot 17 word die Here Jesus gedoop in die Jordaan. En by daai geleentheid sien ons God weer, die drie enige God. Ons sien dat God die Vader sy stem wat in die hemel uit sê, dis my geliefde seun, luister nou. Dis my geliefde seun in wie ek welbehaag. Nee, dis God se stem wat daar geopenbaar word. Ons sien die Heilige Gees soos 'n duif op Jesus neerdal. Ons sien Jesus, die seun van God, die woord wat gedoop word deur Johannes in die Jordaanrivier. Ons sien die drie enige God in werking in die tyd van Jesus. Weet jy die maar, as ek kom verder en ek sien dat die Here voordat hy weggaan sê in Matteus 28 vers 19 aan sy kerk,
aan sy klompie disippels. Hy sê, gaan julle dan heen en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Doop hulle in die naam van hierdie God, Vader, die Seun, die Heilige Gees, en leer hulle wat ek julle geleer het. Nee, maar dis waarmee ons elke dag moet besig wees. Dis hoekom ons vanaand kom en sê, kom ons kyk weer 'n bietjie, wie is hierdie God? Wat is sy naam? Hoe openbaar hy homself? Wat is sy begeerte? Sien ek dierbares dat van die begin af het God 'n begeerte dat die wêreld sy naam moet ken. Dat daar iets in God se naam is. En sal julle sien in die tyd wat ons voor lê. En dit gaan 'n paar boodskappe in beslag neem om daar deur te gaan. Maar God sê, sy naam is heilig. God sê, jy kan dit nie net gebruik soos wat jy wil nie. God sê, daar is iets in die naam van Jesus, want hy sê, hy het hom 'n naam gegee, voor wie elke knie moet buig, en elke tong, in die hemel, op aarde, onder die aarde, sal moet buig, elke tong sal moet bely, dat hy God is. Dit is wat in sy naam is, daar is krag in die Here se naam. Die woord van die Here kom, en hy sê in 1 Johannes 5 vers 7, hy sê, daar is 3 wat getuig in die hemel, die Vader, die Seun, en die Heilige Gees. Die Vader, die Woord, die Seun, die Heilige Gees. Dis die 3 wat in die hemel getuig. Maar daar op aarde is daar ook 3 wat getuig. Die Heilige Gees, die water en die bloed. En dierbaar wil ek vir u sê, baie keer onderskat, en hierdie afgelope tyd praat die Here met ons, oor die besluite, wat eie aan ons kerk is. Baie mense glo, dat ons kan maar so aangaan. Maar oral sien ek, dat daar is 'n plek, wat jy by die water moet uitkom, wat jy vir jou moet laat doop, wat jy by God moet uitkom, want dit is die water, wat getuig van die aarde af. Ek wil vir u sê, net soos wat bloed 'n stem het, wat roep tot God, dis 'n getuienis, die bloed van Jesus roep, nie die bloed van stiere en van ramme nie, maar sy bloed is die een, wat eendag vir jou sal getuig. En word dan gevra, is daar bloed aan jou hartsniere en aan jou hartbeswyne gesmeer, sodat jy aan hom kan hoor. Het die bloed van Jesus jou skoon gewas? Het hy jou rein gemaak? Het hy jou pad langs gekom? Weet jy, daar is baie geleentheid kom die Here Jesus. Nie die Here Jesus nie, kom Paulus in Hebreërs 1 vers 1, en hy haal aan, hy sê, in die ou dae het God met ons gepraat deur die profete. Hy sê, maar in hierdie laaste dae praat God met ons deur sy seun Jesus. Maar weet jy dierbaar is, toe Jesus opvaar, hemel toe, hierdie afgelope tyd beleef ons, dat hy praat met ons deur sy Heilige Gees. En weet jy dierbaar is, van die begin af, daar aan die begin, het God direk met Abraham en die manne verskyn. Direk met hulle gepraat, van aangesig tot aangesig, so het hy met hulle gedeel. Maar daar het 'n fase verbygekom, Jesus kom op die toneel, en ons sien, hy wat 'n afdruksel is, van God se heerlikheid, die vleesgeworde woord, wat tussen ons kom wandel, wat kom en hy sê, as julle my gesien het julle die Vader gesien. Ons is een, ek is in hom, soos wat hy in my is, en soos wat ek in hom is, soos ek in jou, en jy in my, en ons in hom. Dit is wat die Here Jesus kom, en hy wat 'n afdruksel was van hierdie dinge. En kom ek, dierbaar is, en die Here Jesus gaan weg, en hy sê, maar, julle moet nie bekommerd wees nie. Ek laat julle nie as wees agter nie, maar ek gaan vir julle iemand stuur. Ek gaan vir julle die Heilige Gees, die belofte van my Vader. Die Heilige Gees is 'n belofte vir die wat dit wil hê. Al wat jy moet doen is jy moet dit ontvang. Al wat jy moet doen is jy moet dit vra. Al wat jy moet doen is jy moet dit begeer. En ons leer van hom, dierbaar is God in hierdie 3 persone, Vader, die Seun en die Heilige Gees. En God wil hê dat ons moet bewus wees daarvan. Ons moet bewus wees daarvan dat jy het 'n Vader, en weet jy, dierbaar is, dat jy die Heilige Gees wat kom om jou te help. Maar daar is koning Jesus wat sy lewe vir ons afgelê het, die Seun. En dierbaar is, wil ek vir u vanaand sê, en Jesus kom en toe op aarde is kom en hy sê, ek doen julle nie meer vriende nie. Julle is nou my boeties,
julle is my susters, ons is familie van God, en hy kom en hy sê ons, daarom bid ons hemelse Vader. Hy sê hierdan weet ons dat ons kinders van God is, aan die Gees wat hy ons gegee. En die waar ons kan met vrymoedigheid vanaf, kan ons staan op die Here se woord, hoef hy nie vir ons 'n vreemdeling te wees nie. Weet jy, ek lees in een van die boeke wat hulle skryf, hulle sê, dat Eli se seuns het God geken, as 'n etiket. Dis maklik om te sê, dat ja, self die mens, ja, die wêreld, almal weet dat daar is 'n God, maar weet nie die wat nie almal ken hierdie God. En baie keer sit ons, en ons vergeet van hierdie dinge, wat God in sy naam vir ons instoor het, as ek en jy net aan wil vas. En ek wil begeer, hierbaar is vir die tyd wat voorkom, en die Here pad met ons gaan loop as 'n gemeente. Weet jy, toe ek begin, en ek begin sommer net so 'n koppie goed neerskryf, begin die Here met my praat, en vir my sekere dinge wys, binne ons gemeente self, waar ons dingetjies verruil het, die beste verruil het, vir 'n goeie ding. Maar weet jy, hierbaar is, ek het vanmorgen gesê, ons dink altyd dat die ou vyand gaan kom, en hy gaan sommer net kom roog, hy gaan sommer net nie instap, en hy gaan net vat wat hy wil hê, maar dis nie hoe die duiwel werk nie. Maar weet jy wat hy doen, hy infiltreer, en hy kom subtiel, kom hy in, en hy probeer vat, op 'n subtiele manier, ons gee toe, en ons laat toe, dat hy steel, dat hy roof, vir ons kom op 'n plek, waar ons die Here glad nie meer ken nie, en wat God ook sy kerk nie meer ken nie. En wat hy sê, dat ek wil ook dit, wat daar aan gaan, niks te doen mee nie. En die was, en hy ook kan baie keer sê, dat kan 'n kerk ooit in 'n posisie kom, waar God 'n afskeid het in sy kerk. Weet jy hier, waar as ek wil vir die sê, die woord van die Here kom, en hy sê, dat daar 'n tyd was, wat God nie meer, in die tyd van Eli, was gesigte en drome. Die woord van die Here, sê die skrif, was skaars in die dae van Eli se tyd. God het nie meer gepraat nie, omdat hy 'n afskeid gekry. By 'n geleentheid delf God die hele totale mensdom uit, want hy het 'n berou gehad oor die mens wat hy geskep het, oor dit wat hy sien, wat in ons gewees het. Hierwaar is ek wil bid dat in hierdie tyd, wat vir ons voorlê, dat God net weer hierdie Pinksterwaarhede, hierdie dinge en goed rondom sy naam, rondom wie hy werklik is, vir ons sal oopbreek, sodat ons verhouding met God net weer kan suiwer kry, en dat ons motiewe teenoor God reg sal kry, en dat ons God beter sal verstaan, wanneer hy met ons praat en met ons deel, sodat ons hom eens ontmoet het, en dat hy daai vreugde en daai blydskap in ons lewe net weer nie sal maak. Amen. Amen. Ek wil